Wat is vandag jou weduwee storie? Kry jou storie gou in jou hart, jou gedagtes. Wat is daai vraag in jou lewe wat jy sê, Here, hoe lank nog? Miskien is jy frustreerd. Miskien worry jy. Miskien voel dit jy wil opgee, dit raak vir jou net te veel. Dis onmoontlik. Jou situasie, jou omstandighede, jy sit met seer en pyn as gevolg van nie net winnig jouself en wat mense aan jou gedoen het. Miskien is dit finansiëel. Wat jy voel, ek moet net opgee, dit help nie. Alles raak net te veel, daar's twyfel. Miskien voel jy net so alleen. Jy beleef hierdie alleenheid in jou lewe van daar's net niemand nie. Mag ek hier stop? Mag ek nou hier stop? Wel, dis wat ek beleef. Ek beleef frustrasie. Ek beleef bekommernis. Ek beleef hierdie onmoontlike situasie. Dit raak net vir my te veel. Mag ek hier stop? Ek ervaar in my hart en toe ek hierdie voorberei het, asof die Here vandag na jou toe kom en sê, nee, jy kan nie hier stop nie. Jy gaan nie hier stop nie. Hoekom nie? Want ons gaan aanhou glo, aanhou vertrou, aanhou, want die Here het gesê, hy luister, hy is altyd daar en hy gaan ook vir jou deurkom.